Ok, die eerste blaai wat ek vir jou gegee het, jy het hom heel waarskynlik in graad 10 gekry. Want dis eintlik die graad 10 analitiese meetkunde survival kit. Maar daar's een wolkie wat ek bygeskryf het vir julle. So dis net so alles bymekaar in 'n neutedop. Hier het ek vir jou 'n voorbeeld van die gradiëntformule. Ek gebruik die hele tyd daai 2 punte. Hier het ek vir jou 'n voorbeeld van die afstandsformule. Hier sê ek vir jou, as die gradiënt positief is, lê die reguitlyn opdraande. As die gradiënt negatief is, lê die reguitlyn afdraande. Toenemend, afnemend, wiskundige mooi notasie. Hierso gee ek vir jou die inligting weer oor wat weet ons oor loodregte lyne, dat die gradiënt se produk vir my by negatief 1 moet uitbring. So as die een lyn se gradiënt 2/3 is, dan gaan die lyn wat loodreg op hom wees, negatief 3/2. Ons het dit nou net gebruik in die vorige voorbeeld. Hier gee ek vir jou weer opsommenderwys die konsep van kolineêre of saamlynige punte. Ten minste 3 punte, en dan weet ek is die gradiënte tussen daai 3 punte gelyk. Ons het dit nou net by 2.2 daai konsep ook gebruik. Aan hierdie kant is 'n voorbeeld waar ek die middelpunt formule gebruik. Onthou, dis die enigste plek waar ons optel, né? Dan hier herinner ek jou, mens vergeet baie keer van hierdie lyne. 'n horisontale lyn se gradiënt is 0, 'n vertikale lyn se gradiënt is ongedefinieerd, want daar's geen verandering in x onder nie, so hy's 0. Dan hierdie vragies hier wat ek as moeiliker vrae klassifiseer. Ons het nou ook 2 sulke vrae gehad. Dis die vrae waar jy daai onbekende koördinaat. Ons het nou die K gehad en ons het hierdie ander enetjie ook gehad. Daai tipe van vrae waar jy 'n vergelyking op die ou einde gaan moet opstel. Heel waarskynlik om by daai onbekende koördinaat uit te kom. Ons het dit by die K gehad en ons het dit by hierdie middelpunt van daai vleer gehad wat ons dit gebruik het. Dan hierso, as jy hom nou so draai, daarso is my konsep oor ewewydige lyne. Ek weet as lyne ewewydig is die gradiënte gelyk. So as ek ewewydige lyne sien, dan lei daai gradiënte klokkietjies ook weer. Hier herinner ek vir jou, dit is eintlik meer vir later van toepassing. Die y-as het ook 'n vergelyking. Sy vergelyking is x gelyk aan 0. Die x-as het ook 'n vergelyking, naamlik y gelyk aan 0. Dis die beste beskrywing. Hierdie gaan jy nie regtig by analities gebruik nie, ons gaan dit meer by ons funksies gaan toepas. En dan is hierdie die enigste wolkietjie wat bykom van graad 10 af. Wat jy nou geleer het oor die inklinasiehoek. Dat my inklinasiehoek word daar gevorm en jy kan selfs hierso nog 'n sketsie gaan bymaak. As ek 'n stomp hoek inklinasie het, my inklinasiehoek is altyd van daai kant teen die reguitlyn op. So as ek 'n stomphoek het vir 'n inklinasiehoek, gaan hierdie lyn se gradiënt negatief wees. As ek 'n skerp hoek het as inklinasiehoek, gaan hierdie lyn se gradiënt 'n positief wees. En dit is al wat vir jaar bygekom het. En jou leerwerk daar is die formule, die verband tussen die gradiënt en daai inklinasiehoek, en dan die gedagte dat as ek 'n negatiewe gradiënt het, dan soek jy 'n stomphoek. Dink aan jou prentjie, daai hoek kan nie dan skerp wees nie. Ok, so daai blaadjie is net so vir jou opsommenderwys. Dan wil ek nou deur hierdie blaai gaan werk en ek het hom nou vir julle afgerol dat julle hom nie nou so verwoed hoef te sit en afskryf nie. En dit wat ek hier nou wil bespreek is 3 reguitlyne wat ons van jou kan verwag om die formules vergelykings van te kry. Ek het dit in die Grendeltyd vir julle gesê, ons gaan dit gaan doen. Ons het dit nie daar bespreek nie, so hier is ek nou daarmee. Hierdie is nie in volgende week se toets, hierdie 3 lyne nie. En dit is wat ons wil gaan ondersoek oor swaartelyn.
Spesifiek as ons met driehoeke werk, is daar swarte lyne. As ek met 'n driehoek werk, is daar 'n hoogtelyn en as ek met 'n driehoek werk, is daar 'n middelloodlyn. En ek wil nou deur hierdie 3 gaan werk, so jy hoef niks af te skryf nie asseblief. Nou kom ons gaan vat hulle so een vir een. Die swarte lyn, en as ons met hierdie 3 tipe lyne werk, dan gaan jy met 'n driehoek te doen moet kry. So, kom ons verstaan eers wat word bedoel met 'n swarte lyn. Hy het 'n ander woord. Ek kan praat van die mediaan ook. Nou as ons gaan kyk, ek het nou in die voorbeeld spesifiek gewerk met die swarte lyn van hierdie driehoek vanaf punt A af. En wat 'n swarte lyn doen is, dis 'n lyn van die hoekpunt van 'n driehoek wat ek na die teenoorstaande sy toe trek en hy halveer daai sy. So jou eerste leerwerk is wat word bedoel met 'n mediaan. Nou die oomblik wat jy dit het, en ek wil nou nie noodwendig deur hierdie hele storie gaan skryf nie, so ons gaan dit vinnig doen. Jy moet nou hierdie blou lyntjie se vergelyking gaan kry. Jou skattejag, wat het ek? Ek het punt A se koördinate. So ek het al reeds 'n punt wat op hierdie lyn lê en ek het daai punt daar oorkant, sal hulle vir jou 'n naam moet gee. In die geval het ek hom D gaan noem. So ek het 'n punt op hierdie reguit lyn. Is daar 'n manier wat ek D se koördinate kan kry? As hy die middelpunt van BC is, ek het 'n formule om die middelpunt tussen 2 koördinate te kry. So ek kan D se koördinate gaan kry. Ok, en dis nou hier waar ek nou 'n bietjie tyd wil spaar. Jy kan nou kyk op die blaadjie. X bymekaar getel gedeel deur 2, y bymekaar getel gedeel deur 2. Kom jy uit dat D se koördinate dit is. Ok, met behulp van jou middelpuntsformule. En nou is ons by graad 10. Dis al wat ek nodig het om die vergelyking van 'n reguit lyn te kry. Ek het 2 punte, so ek kan wegtrek. Ek kan die gradiënt van hierdie reguit lyn gaan bepaal. Eie afgetrek van mekaar op x'e afgetrek van mekaar. Doen die sommetjie volgens die blaai wat ek vir jou gegee het. Kry ek dat daai lyn se gradiënt dan 10/9 is. So ek kan daai gradiënt gaan instel. Ek soek nog die y-afsnit. Ek het 2 punte wat op hierdie reguit lyn lê. So ek gaan instel en ek gaan nou definitief nie daai ene gaan kies nie. Ons is mos nou nie onnodiglik op soek na breuke om te moet hanteer nie. So ek gaan nou maar hierdie ouetjie kies. Alhoewel met julle sakrekenaars wat jy tot jou beskikking het, hoef breuke jou eintlik nie regtig te intimideer nie. Ok, gee my weer toestemming om te kroep. Kyk op jou blaadjie. Ons kom uit dat dit die y-afsnit is. So daar het ek daai reguit lyn se vergelyking gaan kry, die swarte lyn. Jou leerwerk, wat is 'n swarte lyn? En dan vra ons presies dieselfde vrae as wat ons van verlede jaar af vra. Ek het hierdie punt se koördinate. Ek kan daai punt se koördinate kry. Ek het 2 koördinate. Dis vir my genoeg om 'n reguit lyn se vergelyking te bepaal. Ok, dis die eerste enetjie. Die tweede reguit lyn wat ons moet gaan kan kry in driehoeke. Ok, wag, kom ek onderbreek myself. Hoeveel swarte lyne het 'n driehoek? Hy moet 3 hê. Ons het nou net hierdie ene gekry. Hier is 'n swarte lyn van hier af na die middelpunt aan daai kant.
Daar's 'n swarte lyn van daar af na die middelpunt aan hierdie kant van die driehoek. En interessantheidshalwe in die ou hoërgraad syllabus, as ek hierdie 3 swarte lyne akkuraat gaan intrek, gaan hulle mekaar al 3 hier by dieselfde punt sny. Dit was lank terug was dit in die hoërgraad syllabus gewees. Juffrou, so daai swarte lyn is basies A se swarte lyn. Dit is die swarte lyn AD. As hulle vir jou gaan vra bepaal die vergelyking van swarte lyn AD, dan moet jy klik. Ek moet hom van A af na daai sy toe trek. As hulle vir jou vra bepaal die vergelyking van swarte lyn BE, dan gaan jy hom van daar af hiernatoe moet trek en punt E gaan die middelpunt op hierdie sy wees. Want hy gaan nie noodwendig altyd op die skets geteken wees nie, né? So jy moet kan interpreteer wat word bedoel met swarte lyn.